Goeiemôre gemeente. Goeiemôre Johan. Is goed om terug te kan wees. Alhoewel ek eintlik nog die hele tyd hier so was. Meeste van julle was al 'n bietjie weg op vakansie, lekker by die Kreer Wildtuin, Dominee Anton. Vermoed ek kom ook vandag dat hy terugry van die Kreer Wildtuin af. Ek wil eers sê baie welkom aan elkeen van julle wat hier so vanoggend is. Laaste Sondag was al klaar vir ons reeds lekker want ons het laaste Sondag ons 'n doop ook hier so gehad. En ons kon ook weer vir die eerste keer 'n bietjie so saam sing as 'n gemeenskap van gelowiges. En ek het twee woorde spesifiek gebruik. Dat wanneer ons nou gaan sing, kan jy of kies om te murmureer of om te neerie. En baie keer as ons na die kerk toe kom, dan moet daar 'n stuk klag ook wees. Dan moet 'n stuk murmurering ook maar wees. Want baie keer na die Here toe kom, met ons gekla, met ons stoei, met ons onsekerhede. En daar is ook tye in ons lewens wat ons so besig is om saam met God te wals deur die lewe. En wat ons die voorreg het om te neer. En die uitdaging is om in ritme met God se neerie te kom. En ek het ook gewonder of die Here ook baie keer klaar. Ek wonder, kom ons kan 'n bietjie daaroor dink of hy ook baie keer klaar raak. Hy ook mismoedig. Veral hierdie laaste paar tekste wat ons so gelees het van Israel met Egypte besig is en hulle is besig om te reis, raak God ook maar, jy weet, amper moedeloos met sy volk. Maar dan sien ons iets van sy genade. En liewe vriende, vanoggend met die COVID-tyd waar ons is, met die maskers wat ons allemaal dra, soos wat ons gesê het, ons bevind onsself in gereelde situasies waar ons uitasem raak. So vanoggend is dan net 'n waterput. 'N plek van rus. 'N plek om weer asem te skep. Maar nie noodwendige asem wat jy kom staan en bewerkstellig vanuit jouself uit nie. Maar om diep bewus te raak van 'n lewensasem, van God se lewensasem wat in jou en my ingeblaas is. Sy Gees. Wanneer ons as geloofse gemeenskap diep bewus raak van sy lewensasem en sy Gees wat ons ingeblaas is, dan bring dit vir ons hoop en dit gee vir ons nuwe krag en gee vir ons nuwe lewe. So welkom by vanoggend se erediens om ere te kan gee aan God en 'n plek en 'n ruimte te kan vind waar jy kan asem skep, waar jy kan kom water drink. So baie welkom aan elkeen van julle wat hier is. Spesiale welkom aan my vriend aan my linkerkant, Meneer Werner. Mens die Oranje dogtertjie sal hom beter ken daarso, en ek het allemaal my voorreg gehad om 'n paar keer nie by die sinode sien, maar by ander plekke ook saam te kan speel. So Werner, baie dankie vir jou vanoggend dat jy vir ons ook met jou gawes vir ons die atmosfeer kom inkleer en dankie vir jou bereidwilligheid. Ja, jy is 'n goeie ou. Ja. Jy is so sleg wat almal sê. Ek spot vriende. Gisteraand het ek die voorreg gehad om 'n pragtige troue weer te kom doen. Ek het al 'n paar troues gedoen in die COVID-tyd. Een op 'n plaas waar net so 5 mense raak. Okay, die skape is al buite, was 'n bietjie meer. Maar ons het 'n plaastrouetjie sal ons kon ek al doen, maar gister kon ek daarmee 'n troue doen van so 50 mense. So vir die van julle wat vir Lise Louise en vir Quentin ken, ek het nou glad nie onthou wat hulle van is of waar hulle nuwe van is nie, maar as julle vir Lise Louise en Quentin ken en julle loop hulle raak iewers by die straat of jy ken hulle ouers, ag, seën hulle sommer net met julle blydskap en vreugde en vir hulle toekoms vorentoe. Vriende, en dan wil ons ook sommer net vir u herinner aan die vrouebediening wat vir ons hierdie pragtige toneelstuk by mekaar gestel het. Nee, hulle gaan dit self opvoer nie, maar Frank Opperman van die Donkie, hy kom, julle sien die plakate wat hier op is. Neem asseblief kennis daarvan en as julle 'n bietjie kaartjies wil koop, asseblief ons daag julle uit. Ons motiveer julle net, maar ons daag julle uit om in julle nommers te kom en julle vriende te nooi en so en dan vir die kerkkantoor asseblief net te kontak en 'n kaartjie te kan koop. Ek weet Albert is hier aan my regterkant, hy het alreeds vanoggend 2 gekoop. So asseblief ons motiveer julle om dit by te woon. Dan het ek 'n versoek van my vrou en dit is altyd gevaarlik as jou vrou jou 'n versoek gee of 'n opdrag gee, dan moet jy dit maar uitvoer, anders gaan ek dit net weer na die diens hoor, né? So vanoggend sy en Michelle Harrington is deel van verantwoordelik by die bazaar. So asseblief neem ook kennis van die bazaar wat later in November maand gaan plaasvind en hulle is spesifiek verantwoordelik vir die puddingtafel.
En in ons blok is dit nog so 'n bietjie skraal want ons sit met 'n klomp enkel lopende mans. Dis nou ons moeilik as jy nou vir hulle moet vra om puddings te maak of hoe ook al dit so, maar as jy tog 'n behoefte het om 'n enkel lopende man raak te loop, kan jy my kontak, ek kan jou verwys op watter blok en rigting jy 'n bietjie meer moet gaan stap in die agtermiddag. So jy is welkom. Maar ons nooi vir julle as jy toe ook uit asseblief om sommer net hierdie vir die kerkkantoor of vir Nicola persoonlik of vir Michelle Harrington te kontak en dis eers maar ek is lus om pudding bak en dan so op 'n manier by te dra. Maakie saak om watter blok jy jouself bevind hier. Dankie, dis al van my kant af. Baie dat ek het ek al gesê dis lekker om hier te wees. Jy lyk so gespanne. Ek moet ontspan asseblief, ons is in die huis van die Here. Huis van gebed. Ek kyk sommer net weer vir tannie Rita en ons weet ons het nog 'n kort tydjie saam met haar. Sy gaan daarom nog hier wees vir die bazaar ook en so en ons is baie dankbaar ook om te hoor dat ons vir tannie Martha, ek is dit al offisieel tannie Martha, kan ek dit afkondig? Ek is seker dalk nie so op die spot sit nie, maar tannie Martha stap so in die groot skoene rondom die gebedsbediening van tannie Rita en tannie Martha Oosthuizen gaan die pad so 'n bietjie vir ons as gemeente vooruit stap. Saam met klop ander mense ook wat so saam met haar, maar dis so belangrik, die gebedsbediening. Dit is die heel belangrikste bediening in hierdie gemeente. En dit is so belangrik dat ons sal intree in gebed, nie net vir die gemeente nie, maar ook vir die gemeenskap rondom ons. So baie dankie. Die Here kom roep ons almal om ons gawes en talente na die tafel toe te bring. So dankie vir julle. Kom ons sluit die oë vir 'n oomblik, ons rustig. Vader God, dankie dat ons vanoggend so op die voorstoep van die Vaderhuis kan wees. U wil self sê dat die kerk en u huis, een huis van gebed, genoem sal word. En Here Jesus, ons gaan binnenkort in aanbidding gaan. En aanbidding is gebed. En Here Jesus, wanneer ons in aanbidding kom voor u, dan wil ons altyd voor u kom met al ons maskers af. En ons vra dat U sal kom en ons harte sal kom sag maak. Dat U ons diep sal kom bewus maak tydens gebed en tydens aanbidding. Dat ons so afhanklik van U is. En U sê tog in die woord, geseend is die wat weet hoe afhanklik hy van U is. En so kom ons vanoggend na U toe met soveel afhanklikheid om hier in aanbidding te kan wees. Om by die kruis te kan kom kniel, asem te kom skep, water te kom drink. En dankie Here dat ons kan weet dat U gee vir ons nie water wat net tydelik hou nie, maar U kom gee vir ons die lewende water, sodat ons nooit weer dors sal word nie. Mag U vanoggend tydens ons aanbidding dan ons bid, die van ons wat net wil luister na die woorde, dat ons sal luister, wanneer ons deel van daardie woorde dit sing, dat dit sal dien as 'n getuienis van wie U is. Wanneer ons wil murmureer, wanneer ons wil kom kla, dis ok om te kom kla en te murmureer. En dit by U voete te parkeer. En U is ook daar, in ons stoei en in ons soeke na wysheid en na rigting. Maar Vader God, help ons dan ook om te neerie, om saam met U te dans, om saam met U te wals, en U hartklop te kan hoor, so dat ons in ritme kan beweeg, volgens U wil. U is ons God die Vader, U is God die Seun, en U is God die Heilige Gees. Mag U vanoggend kom, mag U hierdie heilige atmosfeer kom inkleer, met die teenwoordigheid en met die Gees. Hoekom God, want ons kan nie en ons wil nie sonder U die pad stap nie. Ons kan nie en ons wil nie die pad sonder U stap nie. Dis waarom ek glo elkeen van ons vanoggend hier is, om onsself te kom bring as 'n offer vir U. Kom ondersoek ons hart, ons diepste binnekamers. U ken ons by die naam, U ken ons seer, ons uitdagings, ons behoeftes, ons drome. En vanoggend kom parkeer ons by U voete. Mag U vanoggend met ons kom praat. Ons bid dit al
baie gehou van daai klein kindjie wat nou harder gesê het, amen. Laat dit so wees, saam met ons kinders. Kom ons staan, liewe gemeente, en ons murmureer en ons deur so saam met die. Kom ons staan, ons kom ons saam. Oh,
waarheid nog steeds in die gewydheid bly. God wat naby ons is. 'N God wat nie net vir ons kom vrymaak nie, maar 'n God wat ook vir ons kom heel maak. Nie net vrymaak, maar ook om heel maak. Nie net die wêreld kom vrymaak nie, maar ook om heel maak. Nie net die skepping kom vrymaak nie, maar ook kom heel maak. Dis die God wat ons dien. Die God wat ons ver is, ons nou en dan om in die tyd of ons ook is nie. Maar die God wat hier is in ons midde. En my gebed is dat jou oë sal oopgaan om iets van God se nabyheid was goed om vir oomblik in die troon
binnenkamer van God te beweeg deur aanbidding en deur ons gebed en deel van ons murmureer en neerie. Terwyl ons dit gedoen het aan aanbidding, kom God in die Heilige Gees in en hy kom ondersoek ons harte. Daar waar het hart is, kom maak het sag. Daar waar onvrede is, kom bring hy vrede. Hy kom bring vir ons immers tot rus, so dat ons nie op een plek sal kom van waar ons uitasem is, maar waar ons inasem is, in ritme, met Godse hartklop, met Godse wil, vir jou en vir my lewe. En dis waarom ons hier is, vir oggend Vader. Dat u vir ons sal kom bedien deur die skrif en deur die woord wat heilig is. My gebed is ook dat na vandag, nadat ons hierdie woord bedien het, dat die skrif van die woord nog steeds sal lewend wees deur die verloop van die dag, deur die verloop van die week, Vader. Help ons dus immers om vandag in hierdie teks te wandel. Net soos wat u in die tuin van Eden gewandel het tussen mense in verhouding, so bid ons dat u met ons deur hierdie teks met ons sal kom wandel in hierdie groot tuin wat ons die skrif noem. Mag u vir ons die waarhede kom oopsluit. U mag u vir ons in die rigting stuur in die voetspore van Jesus. Dankie dat ons dit kan bid vanoggend. En dankie dat ek en ons gemeentelede almal wat hier is kan vertrou dat ons elkeen dit vanoggend by u voete kan kom neerlê. Ons bid het als in die naam van Jesus en ons allemaal sê, Amen. Laat het so wees. Doom spiru speru. Onthou jy dat die Latijnse woord, die frase wat ek nou vir die laaste paar sondag al gebruik het? Kan jy onthou wat het beteken? Doom spiru speru. Doom beteken nie, jy is verdoemd nie. Enig iemand, kan jy onthou? Doom, spiru, speru, omdat ek, wat doen? Iets wat ons laatste tijd sukkel om te doen, die maskers op. Asem, hè? Omdat ek asemhaal, is daar hoop. Doom, spiru, speru, omdat ek asemhaal, is daar hoop. Dis ook kom het vir ons altijd so belangrijk is, dat ek persoonlijk daarvan hou, om erediensten so te begin. Waar ons tot rus kan kom, waar ons net bewus kan raak van ons asemhaling, dat God homself in die asem is, en ons het al daar gepraat van Moses, wat vir God vraag, wie is jy, as ek teruggaan naar die volk Israel, toe ons het gehoor, hy sê, ek is, maar jy kan my naam nie vastvang met woorde, met taal en begrippe nie, ek is die Jahwe, hierdie Jahwe, wat asemhalingsklanke is, die en is hierdie asemhalingsklanke, wat in jou en my leef, wat ons elkeen kom hoop gee, doen, spiro, spiro, omdat ek asemhaal, is daar hoop. Nou vir die laatste paar sondag, kyk ons specifiek na die volk van Israel, wat in Egypte vastgevang is in slavernij, en ek het so gehoop, ek gaan hierdie sondag een ander tekst, een ander Bijbel tekstgedeelte gebruik, maar lyk my die Here wat my nog so tydjie vasthou met Moses, dalk vir myself, weet nie, maar dalk vir jou ook vanoggend, en ek denk daar soveel waarhede en soveel wyshede wat ons kan leer van hierdie volk van Israel wat weggetrek is en weggelei is uit ballingskap, wil ek nou amper sê, maar uit gevangenis is wat hulle vastgevang was na die beloofde land toe. En ons sien in verskeie tekste wat ons nou alreeds gewandel het, dat hierdie volk Israel hulle elke keer by 'n type van 'n doodloopstraat bevind. En ek vind hulle gereeld by situasies waar ons sal kon sê en is een bykie onzeker oor die doom spiro spiro. En is een bykie onzeker of daar nog hoop is. En elke keer in die geskiedenis in die verlede as ons so dopbou hoe God bezig is, dan sien ons hoe God altyd vir hulle voorsien. En dan sien die volk Israel wat op een of ander vreemde manier elke keer bly vergeet. God
voorzienigheid. Die volk Israel wat die hele tyd bly vergeet en nie vashou aan die beloftes wat God gegee het lank terug vir die volk en vir Abraham. Sê hy, hier is 'n groot nasie wees. En soos wat ons vanoggend hier so sit, het ons die voorreg om deel van God se volk te kan wees. Ons is deel van God se mense. Daar is selfde belofte geld nog vir jou en vir my. En ons het gekyk hoe die volk Israel vasgevang is tussen die farao's van die lewe en tussen die see, hulle wat nie kan swem selfs nie, want hulle het nie onlangs se swemlesse gehad nie. Ons sien kort hoe Moses en die volk van Moses hulle Moses neerkom. En nie weet wat om te doen nie. Elke keer as hulle na Moses toe sê, "Hey, wat moet ons doen?" Dan gaan Moses as bemiddelaar, as tussenganger, gaan hy dan na God toe. Gaan praat hy daarso. Gaan hy help hy. Of het gesien hoe Moses voor leiding gegee het en deur die water gestap het, die eerste tree gegee het. Ons het gesien hoe dit vir ons elkeen uitdooi om te weet wanneer moet ons lei en wanneer moet ons volg. Die vraag het op die tafel gekom, in watter water moet jy gaan stap? Ek parkeer dit weer hierdie vraag, want ons steeds daaroor sal bly dink. Wat is die water waarin jy moet stap, soos wat Moses moes deurgestap het, deur die see? Om dit makliker te maak vir die ouens wat jou volg, sodat hulle dit op droë grond kan stap. Wat is die water waardeur jy moet stap op die oomblik? Miskien roep God jou om 'n leiding te gee, miskien roep God jou om 'n volgeling te wees, en dit is deel van jou onderskeidings proses. En dat ons laas Sondag die kleine ou Mietjie wat haar eerste volwaardige diens bywoon as dobeling daarachter. Welkom aan julle weer eens. Het ons laas Sondag het ons gesien met hierdie groot tema, die oorlose tema van die jaar is gaan na die mense toe, want die wêreld is in nood. Dis hierdie September maand se oorlose tema. Gaan na die wêreld toe. Gaan die mense toe, die wêreld is in nood. As ons rondom ons kyk, sien ons dit. En dan het ek hierdie subtema gehad van Mientjie wat 'n waterbottel is. En ons het ontdek in die gesprek dat elkeen van ons 'n waterbottel is. Want ons bestaan meestal uit water uit. En God wil ons gebruik as waterbronne om vir ander mense by die rivier uit te bring. Daar waar die lewende water is. Daar waar dit volhoubaar is. Daar waar mense se dors geles kan word. En so wil God vir jou en my gebruik in 'n wêreld waar daar nood is. En ons sien met laas Sondag se teks waar Moses wat vasgevang is, die volk wat kla, Moses se naam wat beteken ek het jou uit die water uitgehaal. En nou staan hy daar, so die volk is dors, daar is nie water nie, en hy slaan op die rots met die stok, en dan kom water uit, vars water, vir hulle om te drink. En in die tekst wat ons gelees het, het hier die vraag na vore toe gekom, die heel laaste vers van Exodus 17 van vers 1 tot 7, die heel laaste vers het gesê, is die Here by ons, of nie? Dis wat die volk Israel vra, is die Here by ons, of is hy nie? En as hy by ons is, waar is hy? En ons het gesê, as ons ook kyk met die COVID-19 pandemie, as ons ook kyk met werkloosheid, waarmee so konfronteer word, of in die ekonomie, of ons sien plaasmoorde, of ons sien geweld teen vroue en kinders, of korrupsie, of ongelykhede, of sosiale ongeregtighede, ons sien armoede, ons sien welsynsuitdagings, is daar, los hierdie goeders by ons hierdie vraag van, waar is God? Is God by ons? En dan het ons ontdek, dat God is juist teenwoordig in iets wat soos afwesigheid lyk. Is dit so, vriende? As ons in ons eie woestyntye van die lewe gaan, die woord die desert, wat beteken deserted, dit beteken jy voel verlate, jy voel God is nie daar nie, Israel wat heel geconfronteerd word, is God daar? En as hy daar is, waar is hy? Elkeen van ons, net soos die volk van Israel, wat dan na God toe gaan en na Moses toe gaan, om te gaan kla, om te gaan risie maak,
En ons het hopelik ook ontdek laas Sondag wat sy sê het en ek het vir die kinders gesê dat ons baie verwag. Ons sê dis ook baie om te kla. Ons dink so, ons mag nie kla nie. Ja, dis altyd lekker nie, hè? Dis lekker om jou te dink. Ek sê my kinders, ons moet nou ook kla, dis lekker nie. Maar hier is die ding. God is nie net in die voorspoed nie. Hy is ook in die teespoed, in die swaarkry. Dis okay om te murmureer. Ons hoef nie die hele tyd te neer hier en opgewonde en blij en vreugdevol te wees en te verseker vrug van die gees. Maar ons kyk so die psalm tekste ook, hoe die psalm dichter so gereeld ook maar net hulle toys uit die pot het gegooi. So Here, ek is moeg, ek weet nie wat om te doen nie. Ek wil kom kla, ek wil 'n bietjie kom afpak alles wat hier op my skouers rus. En dan ontdek ons, soos wat die volk Israel ook ontdek het, dat God is in die kla. God hoor ons gekla. En die groot vraag wat ek dan op die tafel gesit het, is my belangrik om hierdie narratief net vir julle deur te trek. Die vraag wat ons gevra het, wie is die wat binne ons gemeenskap kla? En wie is die wat buite ons gemeenskap kla? Die vraag is, sien ons dit? Hoor ons dit? En hoe gebruik God dan vir ons om hierdie waterbottels te wees? Om vir mense na die stroom, lewende stroom rivier water te vat. Waar hulle dors geles sal kan word. En soos vir die volk Israel nog dors was, so het ons gevra en gesê dat elkeen van ons is ook dors. Maar verskillende goeders. En ek parkeer weer daar die vraag op by jou vanoggend nog steeds. Dors na 'n stuk geregtigheid, dors na regverdigheid, dors na 'n stuk vrede, 'n stuk harmonie in jou lewe, miskien 'n dors na 'n heel word, 'n stuk heelheid, dalk 'n dors na God se teenwoordigheid en om sy nabyheid te ervaar, soos wat die volk Israel vra, waar is God? En as hy is, waar is hy? Hoe moet ek hom kry? Dalk is jou behoefte ook om net God se teenwoordigheid te beleef op 'n bonatuurlike manier. Nie net deur drome nie, maar dat die gees van God op jou sal kom rus, dat jy iets van sy sagte stem, sy naam in jou ore te kan hoor, diep dors. En iets wat dalk lyk soos afwesigheid, maar dan kom ons agter dat God is eintlik aanwesig. Hy kom praat met ons. Doom spiru spiru. Omdat ek asemhaal, is daar altyd hoop. En so vanoggend gaan ons na hierdie volgende teksgedeelte toe gaan. So ons bly met Moses, ons bly met hierdie narratief van die volk van Israel wat al vir ons 'n paar lesse kan uitneem. En ek nooi jou uit na die tent van ontmoeting. Ek het eintlik, soos wat ek verder daaroor begin dink, het ek besef dat eintlik het ek my tema so 'n bietjie verander om te sê leef in die tent van ontmoeting. Nou hoekom sê leef in die tent van ontmoeting? Want die feite, vriende, is dat daar 'n paar goedjies gebeur het vooraf. Ja, deur die Rooi See. Ja, God het voorsien deur om die klip te slaan, water om uit te kom. Ja, daar's ander verhale ook van die manna wat uit die lug uit reën en die kwartels. Ja, daar is verhale ook waar hulle by 'n plek kom waar wel water is, maar is brak. Is ondrinkbaar. Moses wat dan die opdrag kry van God om 'n stok te vat en daar die water te gooi en raak die water vars. En dan gaan die narratief en die storie en die verhaal gaan aan waar Moses die 10 gebooie opgaan waar hulle sien God is daar met die volk wil saam opgaan nie, en sê Moses, gaan jy dit op namens ons? As bemiddelaar, as tussenganger. Moses gaan op, wat gebeur? Hy bly 40 dae op die berg. Nou as ek vir 40 dae met werk bly van hierdie gemeente af, dan gaan jy ook begin gespanne raak. Of as ek het om die hand om saamgesluit, as ek vir die volgende 40 dae nie hier so wees nie. So hier sit hulle leier bo op die berg, verpraat met God, en is hulle bang, hulle weet nie wat gaan gebeur nie. Hy het nie eers kos saam met hom gevat nie, hy het nie eers water saam met hom gevat nie. Ons weet kos kan jy nog 'n tydjie oorleef, maar na 3 dae, as jy nie water gedrink het, gaan jy 'n bietjie swaar kry.
So Moses is vir 40 dae weg en die volk Israel begin paniekerig te raak. Hulle weet nie wat om te maak nie. En omdat hulle uit Egypte uitkom, 'n plek van slawerny af, omdat hulle soveel afgode gesien het van goedjies wat gemaak is, probeer hulle op 'n manier vir God vervang. En dan sien ons in Exodus 32 die verhaal van die goue kalf. Waar die volk Israel besluit, hulle al die gemeente, mense wat hier is, hulle sê daar was min of meer so 'n miljoen van hulle, net om vir so 'n prentjie te gee. So min of meer 'n miljoen van hulle besluit toe om al hulle oorbelle en ringe en Rolexes en alles wat hulle het, haal hulle af en hulle bring dit vorentoe. Na wie toe? Na die broer van Moses, Aaron. En sê, help ons, maak vir ons 'n beeldjie of iets wat ons net aan God kan aanbid. En omdat hulle uit die volk van uit die Egipte uit beweeg het, was die soos wat hulle sou hier so van die goue kalf was dit altyd ook deel van die tekens van alle afgode. En toe het hulle al daai ringe en goeder gesmelt en hulle het hierdie goue kalf gemaak wat hulle moes aanbid. En ons gaan dan 'n deel van die verhaal waar Moses uiteindelik afkom met hierdie twee tablette. En dan kom hy daaronder en dan kom hy met 'n skok agter wat gebeur. Hy is so in skok dat hy die woord van God, hierdie 10 gebooie, laat val en dit breek. En dan lees ons 'n bietjie verder waar dit ernstig raak en waar hy 'n paar mense instuur en sê julle moet sommer nou van 'n paar mense ontslaa raak. Ek kan dit nie presies onthou nie, dalk lees ek dit iewers raak. Ek dink dalk is dit te veel nie, maar daar was omtrent so 3000 mense wat toe uit 'n volk van 'n miljoen wat toe doodgemaak is in die proses. En daai beeldjie is oor vorentoe gebring en dit is gesmeld en in fyn poeier gemaak en toe in water ingegooi en toe vir die volk gesê hulle moet drink. As gevolg van hulle sonde. Hulle moet drink. En dan kom ons by God wat in hoofstuk 33 by 'n punt kom waar hy sê die hoofopskrif sê daarso: Die Here wil nie saam met sy volk trek nie. En vriende, dit is problematies. Dit is goed en wel om te trek, maar as God vir jou sê, ek gaan nie meer saam met julle gaan nie. Hy sê in vers 3 daarso: Julle is so moedswillige volk dat ek nie sal saamtrek na hierdie land wat oorloop van melk en honing nie, want dan verdelg ek julle op die pad daarheen. So God is op 'n manier bang om saam met hulle te gaan. Want hy skrik hulle vir homself, want hy sê hy is bang, hy gaan net vir 'n klein tydjie saam met hulle op reis, en as gevolg van sy woede, dan vertel hy hulle. So daarom, hy wil eerder nie saam met hulle gaan nie. En in die verhaal sien ons dan, waar hy sê, maar hy sal eerder 'n engel saam met hulle stuur. Natuurlik het hom kyk, want hy is soos twee beste, nee. Maar dit is ok, ek gaan nie self saam gaan nie, maar ek sal een van my engele stuur, een van my top engele. Hy het sy teologiese toets deurgekom en hy's reg, goue sterk op die kop en ek kan hom saam met julle stuur en so. Want ek kan nie saam met julle gaan nie. En dan, na hierdie lang inleiding, om vir julle net so in te trek in hierdie narratief in, kom ons by die tent van ontmoeting. En hoor eintlik die tema wat ek graag hier wil plan vanoggend is: leef vanuit die tent van ontmoeting. Hoe sal dit vir jou voel, soos wat jy hier sit, as God vir jou sê, ek wil nie meer saam met jou beweeg nie? En dan kom Moses, en hy bring sy plan op die tafel, wat ons dan bring by die tent van ontmoeting. En my gebed is vanoggend dat ons sal leef vanuit die tent van ontmoeting. So leef vanuit, kom ons lees so saam van vers 7. Moses het 'n tent gevat en het ver buite die kamp gaan opslaan. Hy het dit die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat na die wil van die Here wou vra, het na die tent van ontmoeting buite die kamp gegaan. En elke keer wanneer Moses na die tent toe uitgegaan het, het die hele volk opgestaan
Elkeen het by die ingang van sy tent bly staan en Moses agterna gekyk tot hy in die tent ingegaan het. En sodra hy ingegaan het, het die wolkkolom afgekom en by die ingang van die tent van ontmoeting gaan staan. En dan het die Here met Moses gepraat. En wanneer die hele volk die wolkkolom by die ingang van die tent van ontmoeting sien staan, het elkeen by die ingang van sy eie tent gebuig in aanbidding. En dan hierdie pragtige vers 11, wat ons iets sê van die verhouding waarin hy gestaan het met God. Die Here het direk met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Die Here het direk met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Mag dit ons behoefte ook wees. En daarna is Moses terug kamp toe. En luister mooi, maar sy assistent, die jong man Joshua, seun van Noem, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Die jong man, Moses se assistent, Joshua, seun van Noem, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Vir oomblik voor ons aanlees, al ons jong mense wat hier so sit. Julle hoor iets van Moses wat 'n persoonlike verhouding met God het, God wat met hom direk praat soos 'n vriend. Ek kom nooi jou as jong mens uit om soos Joshua ook te wees, te sê, ek wil by hierdie tent van ontmoeting bly, in God se teenwoordigheid, ek wil dit nie verlaat nie. Mag dit 'n honger en 'n dors in jou wees. En dan vers 12, op 'n keer het Moses vir die Here gesê, kyk, U beveel my, om met hierdie volk te trek, sonder om my mee te deel, vir wie U saam met my gaan stuur. En tog het U gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As U my dan goedgesind is, maak my U wil bekend, sodat ek U kan leer ken, en kan doen wat U verwag. Nie net God, wat vir Moses se naam ken nie, maar Moses, wat God wat vir Moses sodat ek U kan leer ken en kan doen wat U van my verwag U wil. Onthou tog, hierdie nasie is U volk. Vers 14, en toe die Here gevra, moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee? En toe het Moses vir hom gesê, as U nie self saamgaan nie, moet U ons nie van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense weet dat ek en U volk U goedgesindheid geniet? En U nie saam met ons, as U nie saam met ons gaan nie. Dit is juist daardeur, dat U met ons saam gaan, dat ons en U volk anders is, as al die ander volke op die aarde. En die Here het vir Moses geantwoord, ook wat jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is jou goedgesind, en ken jou op jou naam. En toe sê Moses, laat ek tog net U magtige verskyning sien. Maar die Here sê, ek sal al my voortreffelikheid voor jou laat verbykom en sal die naam van die Here vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon en wil ontferm, my oor wie ek myself wil ontferm. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. En die Here het verder gesê, maar hier by my is 'n plek waar jy saam op die rots kan staan. En as ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek jou eers in 'n rotssteen sit en jou met my hande toemaak, totdat ek verby is. En dan sal ek my hande wegvat, sodat jy my van agter kan sien. Niemand mag my gesig sien nie. Ons lees dit so ver. Ons sien iets van Moses. Onthou die vorige teksgedeelte het gesê, die Here wil nie saam met sy volk trek nie. En dan sien ons, waar Moses dan op uitvindag hierdie tent van ontmoeting bou, om God se wil te kan onderskei, om sy stem te kan hoor, en te kan weet, hoe loop dit hierdie pad vorentoe. Ons sien dan van God, wat vir Moses ken by die naam, en Moses wat dan uitroep en sê, maar ek wil vir u ook beter leer ken. Sien van Joshua, hierdie jong man, wat in die tent van ontmoeting bly, omdat hy 'n honger het en 'n soeke het na die wil van die Here.
En dan sien ons Moses wat kom pleit by God dat hy saam met ons sal beweeg. Is goed en wel, God hou sy belofte sodat hulle eendag die beloofde land kan hê. Maar wat help het jy die beloofde land van melk en honing, maar God is nie by jou nie? Wat help het jy al die rykdom en die lewe in die wêreld, maar God is nie by jou nie? En daarom hierdie versoek en hierdie pleit van Moses se kant af. En dit gebeur op drie maniere, en ek wil vraag vinnig wys met die volgende skyfie. Op drie maniere sien ons net in die teks wat ons gelees het, dat daar drie spesifieke versoeke is. Die eerste versoek wat jy kry, sien ons in vers 12 tot 14. Op 'n keer het Moses vir die Here gesê, kyk, U beveel my om met hierdie volk te trek sonder om my mee te deel vir wie ek saam met my sal stuur. En tog het U gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As U my dan goedgesind is, maak my U wil bekend. Julle hoor die versoek, maak my U wil bekend sodat ek U kan leer ken en kan doen wat U van my verwag. Dis die heel eerste versoek wat Moses op hierdie tafel sit. Dis 'n pleidooi om die Here te ken. En die vraag wat ons vanoggend van mekaar kan vra, is goed en wel om na die beloofde land te gaan van vrede en van harmonie en van melk en honing. Maar wat help ons van daarheen toe sonder God se teenwoordigheid en sy nabyheid? Daarom is dit so belangrik en 'n oproep wat ons elkeen vra, hoe vra ons nou die wil van die Here? Hoe ken ons hom meer? Hierdie versoek, hierdie pleidooi om die Here te ken. Want ek was 'n tyd in my lewe waar ek die Here nie geken het nie. Nie sonder as God toe gegaan het nie, nie kerk toe gegaan het nie. Alles gemis. Op hoërskool 'n ontmoeting met die Here gehad. En hierdie behoefte in my gegroei om vir God meer te ken. Mag ons die Here ken en nie net verken nie. Daar's 'n groot verskil. Baie van ons wat in die kerk groot word, stap maar amper 'n pad van verkenning. Ons leer van hom en ons weet van hom klomp goeders, maar iets van hierdie ken het nog nie in jou borskas vasgeslaan nie. Is so belangrijk, omdat dit een versoek vanuit ons binneste ook sal wees, sê Here, ek wil nie net vir U verken nie, maar ek wil U ken. En dan kom God, en hy kom gee in vers 14, gee hy die goddelike antwoord. En toe het die Here gevra, moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee? God wat dan antwoord en sê, hy vra die vraag, maar ek kan nou sien, God is besig om sy plan te verander. Te sê, ek sal saam met jou gaan om vir jou vrede te gee. So die eerste versoek, ken, nie net verken. Die tweede versoek, sien ons in vers 15 en 17 wat sê, toe het Moses vir hom gesê, okay, dankie, dat ek U kan ken en U my kan ken, maar sien dan Moses wat so 'n bietjie meer wil waag. En hy gaan 'n bietjie verder, en toe het Moses vir hom gesê, as jy nie self saam gaan nie, moet jy ons nie van hier af laat wegtrek nie. En hoe sal die mense weet dat ek en die volk die goedgesindheid geniet, as jy nie saam met ons gaan nie? Dit is juist daardeur dat jy met ons saam gaan, dat ons, ek en die volk anders is as al die ander volke op die aarde. So jy moet nie net by ken bly nie, gaan jy net van die weet na die beloofde land toe gaan, maar jy beweeg nie saam met ons nie. Hierdie tweede versoek is 'n versoek wat sê, ek soek, is 'n pleidooi na die Here se teenwoordigheid. Dit is goed om wel die Here te ken en die pad te stap, maar is hierdie versoek, hierdie tweede versoek, nie net om te ken nie, maar U sal teenwoordig wees in my lewe, op 'n tastbare manier. En dan vers 17 sien ons, waar God dan een goddelike antwoord gee. Die Heer het vir Moses geantwoord, ook wat jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is soos goedgesind en ek ken jou op die naam. En toe sê Moses, laat ek toch die magtige verskyning sien. Dit sien ons by die derde versoek.
Hy sê, dis nie net goed genoeg om u te ken nie, dis nie net goed genoeg om u teenwoordigheid te beleef nie. Ek wil iets van die mysterie van God ontdek, en ons het al van tevore gepraat by vorige boodskap oor die mysterie van God. Dat die woord die mysterie kan ons amper sê mis, met ander woorde, dis mistig, is moeilik om God een houvast om op om te kry, om ten volle te verstaan. Jy kan hom ken, maar hier sou soek jy ietsie meer, en dat ons sê, die woord die mysterie kom van die woord massel af. Met ander woorde, as ons oor God praat, dan praat ons eintlik oor die vel, en nie oor die spier. God is die spier, maar baie keer sien ons maar net gedeeltelik, soos wat Paulus ons sê, ons kyk in 'n dowwe spieël, ons verstaan nie alles nie, nie ten volle nie. So skielik is dit nie net by 'n ken nie, nie net om God se teenwoordigheid te beleef nie, maar om God se heerlikheid te sien, iets van hierdie mysterieuse God. Toe sê Moses, laat hy tog met die magtige verskyning sien. Maar die Here sê, ek sal al my voortreffelikheid voor jou laat verbykom, en ek sal die naam van die Here vir jou uitroep. Watter naam? Die naam Jahwe, die Jahwe, die een wat asem gee, die een wat lewe gee, so ek sal met al my voortreffelikheid verby jou kom. Want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon, en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Die Here het verder gesê, maar hier by my is 'n plek waar jy op die rots kan staan. En as ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek eers vir jou in 'n rotskeer sit en met my hande toemaak totdat ek verby is. En dan sal ek my hande wegvat sodat jy my van agter kan sien. En niemand mag my gesig sien. Eerste versoek ken, tweede versoek God se teenwoordigheid, die derde versoek om God se heerlikheid te kan sien. En dan sien ons in vers 19 en 20 hierdie goddelike weiering. Wat sê jy? Dis nie so eenvoudig nie, my vriend. Jy kan nie bly staan en leef as jy in alles met totaliteit sien. Maar dan sien ons op vers 21 en 23 hierdie goddelike toegewing. Ek wil so 'n bietjie daar by staan. Hierdie goddelike toegewing sê vir ons iets van God se liefdeshart vir Moses en vir sy mense. Dit sê vir ons iets van God se liefdeshart vir jou en vir my. Dan sien ons waar hy so wegkruip, die hand in die skeer vir Moses so bedek, sodat Moses nie sy gesig kan sien nie, maar sy agterkant. Nou vra ek my, maar hoekom nie sy gesig nie, maar ek kan sy agterkant sien? Die gesig van God wat heilig is, is 'n teken van die toekoms. En ons weet dat niemand kan die toekoms voorspel behalwe God nie, maar niemand kan sien, Moses weet ook nie waar hy op pad is nie. Maar hy sien die rugkant van God. Want die rugkant verteenwoordig en sê vir ons iets van die verlede, die geskiedenis. 'N God wat nog altyd met die volk van Israel was en 'n pad sal stap. Ja, is daar onseker, hulle weet dalk nie wat vorentoe gaan lei of so nie. Maar hy sien iets van God se rigting om te sê, "Hey, ek herinner vir jou wat ek in die verlede vir jou gedoen het." So Jesus kom nooi jou vanoggend nie net uit na 'n ken nie. Is meer as 'n ken, is 'n vriendskap. God het met Moses praat soos 'n man met sy vriend. En Jesus Christus het dit vir ons kom bewerkstellig en vir ons dit kom moontlik maak. Was geen skeiding nie. Niemand, as daar 'n bemiddelaar was, niemand wat tussen ons staan is, het Jesus Christus. Ons kan na Jesus Christus te gaan. Ons weet die Heilige Gees tree namens ons in gebed by die Vader. Al die versoekinge en dinge wat ons in ons harte leef, wat ons nie eers, al die versigtinge wat ons nie eers kan verwoord nie, dit tree die Heilige Gees vir ons in, maar is God nou eens uit na 'n dieper ken, sodat ons kan soek wat sy wil is en kan beweeg. Dat ons al bewus raak van God se teenwoordigheid in ons lewens. Maar dan ook hierdie versoek in jou en my, dat ons vir God sal sien. Iets van sy heerlikheid sal beleef.
En dit kom deur Jesus Christus en vir elkeen van ons, deur te ken en die teenwoordigheid van die Heilige Gees en om iets van die heerlikheid te kan sien. Mag ons die Here ken en sy wil doen. Mag ons sy teenwoordigheid ervaar en beleef. En mag ons God sien, sy gesig. Die toekoms dalk eendag, wat aan die verlede sy reg van hoe hy altyd vir ons voorsien het. En mag ons leef, elkeen van ons, vanuit hierdie tent van ontmoeting, God wat jy nooi, om in verhouding met hom te staan. Kom ons sluit die oor. Doom spiro spiro, omdat ek asemhaal, is daar hoop. Vader God, dankie vir die lewensasem wat in elkeen van ons ingeblaas is. Ja, daar's tye waar ons mismoedig raak, as tye waar ontsnap na ons asem, as tye waar ons uitasem is, maar help ons dan om vir u te ken en rus te vind in hierdie ken, 'n diep ken van vriendskap. Om diep bewus te raak van die teenwoordigheid in ons lewens. En dat ons so diep sal wees in die ken en die teenwoordigheid, dat u ons oë sal oopmaak om te sien dit wat ons nie sien nie. Om te hoor dit wat ons nie hoor nie. Om te luister wie is die wat kla binne ons gemeenskap en buite ons gemeenskap. Hoe help ons mense om by die rivier van water, lewende water, uit te kom, sodat hulle dors geles kan word. Ag Vader God, mag U vir ons elkeen kom ontmoet waar ons onsself bevind. Mag U ons dors kom les, mag U ons help om U dieper te ken en te verstaan. Mag U Uself in ons kom openbaar en ons verskyn deur medegelowiges wat vir ons intree in gebed, wat ons bemoedig, wat vir ons woord gee, wat vir ons help met wysheid en insig. Mag ons intimiteit met U beleef en ervaar, mag ons bewus raak van U teenwoordigheid, mag ons groei daarin, en mag U ons oë maak om die heerlikheid van God te sien, en mag U dan ons help om te leef vanuit daardie ontmoeting met U. Dankie vir die bloed, dankie vir dit wat U vir ons in die kruis gedoen het. Dankie vir die oorwinning dat U opgestaan het uit die graf uit. Dankie dat U kan leef en so dis vir ons hoop bring en vir ons 'n ewigheidsperspektief gee van die toekoms. Deurdat U vir ons herinner aan die verlede. U gee vir ons hoop vir die toekoms. Nadat U vir ons herinner vir die verlede en hoe U vir ons sorg. Dankie dat ons deel van hierdie verbondsvolk kan wees, in verbondenheid met U kan staan, en mag U vir ons lei om hierdie waterbottels te wees, en vir mekaar lei na die waterstrome van die lewe. Ons bid dit als in die naam van Jesus, en ons allemaal sê, Amen. Gemeente, ek nooi julle uit om nou te staan terwyl ons 'n slotlied gaan sing om iets te verklaar van wie hierdie God is, die een wat lewe gee, die een wie ons wil ken, die een met wie ons wil stap, die een wat die heerlikheid ons wil sien en beleef. Kom ons staan en ons murmureer en ons neer Jesus. Look.
Die Here gaan voor jou uit om die pad vir jou gelei te maak. Hy is die een wat die weg gebaan het. Deur die waters gestap het, sodat jy op droë grond kan stap en beweeg. Die Here is onder jou om jou voete standvastig te hou, die fondasie van jou lewe. Jy is van vas te staan op die woord van God. Die Here is agter jou om jou te beskerm van die bose aanslag. Die Here is agter jou om jou te vang as jy sou val. Sy genade is so groot vir jou. Die Here is bo kan jou om jou te salf en te seën. Die Here is binne jou met sy teenwoordigheid. Mag hy vir jou die wys, die pad wys. Mag jy gehoorsaam en stap. Ontvang die seën van die Here. Laat dit so wees in Elkeen, die tieners, ek kry vir julle naam in die Afrika. Goeiedag.